wat om te doen terwyl ek wag? Want hier is 'n belangrike ding, vat mense saam. Vat mense saam met jou. Vat mense saam met jou. 2 Timoteus 2 vers 2 sê Paulus vir Timoteus, wat jy my voor baie getuies verhoor verkondig het, moet jy toevertrou aan betroubare manne, wat bekwaam sal wees om het ook aan ander te leer. So Paulus praat hier met 'n jong predikant, en hy is die predikant in die Efese, en hy sê hom, luister, jy het 'n groot werk daar, maar dupliseer, dupliseer. Eindelijk wat hy want Paulus is in die tronk, hy kan nie meer daar uitkom nie, maar wat hy nou vir Timoteus sê is, dit wat ek in jou gedoen het, dit moet jy nou belê in die volgende generasie, dit kan belê in die volgende generasie. Nou, daar's baie mense om jou, en jy moet hierdie vraag vra, en dalk moet jy op jou raamwerk gou-gou hierdie goed afskryf wat ek nou vir jou sê, want hier is die vraag wat jy moet vra, wie is hierdie mense om my? Wie is hierdie mense om my? Wie is die mense wat kerkloos en kerkloos is om my? Dit is baie maklik, op 'n sonoggend kan jy sien, 11:00 in die oggend, dan gaan die gordyne oop. Maar weet jy mos, hierdie mense, hulle moet iewers ingeprop word. Nooi hulle, maak 'n plan. Maak 'n lys van jou kerkloos en kerklose mense. Dis die mense met wie jy in kontak is, wat ek nie in kontak mee is. Dan vraag die volgende, wie is die mense in nood wat om my is? Wie is die mense in nood om? Hoe roep die Here my om 'n verskil te maak in hulle lewens? Almal van ons moet betrokke wees in iemand wat nood het in hulle lewens, op een of ander manier. Wie is die jong gelowiges wat die Here om my gesit het? En jonk is nie net ouderdom hier nie. Dis mense wat ek weet, hulle is nog jonk in die geloof, al is hulle ouer. Wie is die medegelowiges wat saam met my die waar deur die drif moet trek? Wie is hulle? Vat hulle saam. Wie is my mentors? Wie is my voorgangers? Wie is die mense wat daarvoor is? En hoe moet ek belê in 'n dieper verhouding met hulle? En dan wie is die leiers? Vra hierdie vraag. Ek moet weet wie daai mense is. Dis die mense wat 'n invloed op my lewe het en mense in wie se lewe ek 'n invloed moet hê. OK, ek sluit hiermee af. Hierdie boodskap is vir mense wat in 'n wagseisoen is, wat nie weet wat om met hulle self te maak nie. En dit is maklik, want die eerste ding wat ons doen as ons wag, Candy Crush. En Candy Crush is nou net 'n plekhouer hierso. Maar het, ek en jy nie vir 20 jaar om Candy Crush nie. En eindelijk op 'n plek kom waar ek nie vorentoe gaan nie, omdat ek nie daai volgende tree neem in die ontwikkeling wat die Here vir my gegee het nie. My gebed is dat die Heilige Gees jou werklik sensitief sal maak vir waar jy nou is. Dat jy net daai bietjie vorentoe sal gaan. Net daai bietjie vorentoe. En ek weet nie hoe lank is jou wagtydperk nie. Is dit 13 jaar? Is dit 15 jaar? Is dit 60 jaar? Ek weet nie. Maar dat jy tree vir tree saam met die Here sal loop. Amen.